Karina, baie dankie vir hier kommentaar. Ons is maandagoggend 9:00 weer live saam met Rian Roo. En ek dink dit gaan 'n staande reëling wees. Ek hoop so. Ek hoop dit loop baie mooi soos dit laas keer geloop het. En Karina, baie dankie vir jou moderating op die live TikTok. Waardeer dit. En dankie vir wat jy doen vir die karnivoor en vir die coaching platform. En ons gaan weer vanaand live. Dit is nou 7:30 vanaand. Dit is die 25ste Julie. Dis donderdag. Dankie julle. Baie dankie ook vir Purple en vir Helena wat ook moderators is. Dankie vir elkeen wat ingeskakel het al op lives. Waardeer julle daarso. Ek sê altyd, julle kon enigiets anderster gedoen het en julle het gekies om daar te wees. Ek dink is oor dat ons dieselfde doelwit het, nê. Ons wil ander mense vertel van hoe die karnivoor of die keto waar ons gehelp het. Of, miskien wil jy net nog leer. En dit is net lekker, ons het allemaal een gemeenskapelike doelwit. En een groot waardering vir julle ondersteuning daarso op TikTok.